Sunny Sol, sea of a sucker, so cheap. Sunny Sol, sea of a sucker, so vanavond in Unis om 7. Spooke bestaan toereg. Frans! Verskoning. Jammer, Eland. Wat my collega probeer sê, dames en heren, is dat het my lyk ons het een piekie van een tikfoutkie. Dit lyk my spooke bestaan toe nie. So moet jou nie bekommer nie. Baie dankie julle by ons aangesluit het vir die nuus om 7. Geniet julle aan verder. Nou oor na die weer. Spooke bestaan toe nie. Ja. Nee. Nee. So. Jammer. Frans, weet jy, is erg vir my tyd dat jy dinge by mekaar kry. Ons doen hierdie ding elke aand. En weet jy, jy kan my so drap nie. Nou los jy my hier om te gorrel voor die volk. Ek het my die alcohol gebruik nog onder beheer. Maar het lyk my nie so nie. Ek sê vir jou wat, as jy om een keer los, hoef jy hom nooit weer te vat, he. Jy moet hom net... Dit tel vir baie dinge, Frans. Jy moet hom net nooit weer vat, nie.
Frans, het is exact like my hands, yeah. Zeg een reekje daar, Frans. Ja, kom eens gaan.